Maar sal ek die moeite doen? Sal ek die respek hê? Sal ek die goeie maniere hê om te gaan sit by my God en te sê, Here, wat het u vir my lewe? Uit genade is jy gered, ja. Maar hoe wil jy God eer hier op aarde? As 'n dokter, as 'n pastoor, as 'n ingenieur, as 'n onderwyser, daar waar God jou geplaas het, doen het saam met God. Doen die lewe saam met God. Amen. As ons vandag praat, dan het ons ons eerste punt. Saai lewe as saad. Hoe klink daai vir julle? In die Engels gaan ons ook praat, maar ons gaan daar praat nog meer as serve as seed. Maar ek wil die twee by mekaar sit om jou lewe te saai, my boet, my sis, as 'n saad. Beteken, jou hele lewe moet gelyk word aan hierdie woord. Ah, ons sal nooit perfek wees nie, nee. Maar as jy die woord leef, as die lewende woord in jou leef, en jy volgens die woord leef, die woord in jou en jy in die woord is die absolute saad. Maar die Bybel wat soveel ouens daar buite gaan lees, daar in die nasies, hier so in die stad, die Bybel wat hulle gaan lees is jou en my lewe. Partykeer gelukkig, partykeer ongelukkig. Maar God ons help. Amen. En daar waar jy beweeg, is jy veronderstel om as saad te beweeg. Nou ja, ek wil vinnig hoor of almal so drie saadjies kan vat daar so. Julle kan, is daar 'n paar mense wat daar uitdeel. Jy sal nie glo nie, hierdie is kosteloos, daai saadjies wat julle nou kry. Halleluja. Wat wil ek sê? My broer, my sis, laat jy die saad wees wat God saai in Bloemfontein. Amen. Wees die saad wat God saai in Suid-Afrika. Wees die saad wat God saai in Holland. Welkom hierso, julle van Holland. Daar sê, daar waar God julle geplaas het, my boet, my sis, is jy geroep om daai saad te wees. En die vraag is, gaan daar 'n 30, 60, 100-voudige oes wees op jou lewe? Gaan daar 'n 30, 60, 100-voudige oes wees op jou lewe? Aan die einde van die dag, 'n ander woord vir dit is, jy word die boodskap. Jy word die boodskap. Maar aan die einde van die dag, waar begin ek? Hierdie is the incorruptible seed of the word. Onverganklike saad van die woord. Ek moet in daardie plek kom. Ek moet in daardie plek kom om te verstaan hoe om te reageer op daardie woord. Gaan jy kies om hierdie woord as saad te sien? Want ongelukkig, my broer, my sis, gaan daar baie saad kom, en die vyand gaan hulle paar lekker vuil goed kom saai. En die onderskeiding van watter saad is, wat noem hulle deesdae, die goed, genie, something gemodified, you know, van iets, ne? Daai ene mos. En dan het jy saad wat meer die original is. Jy het verskillende tipe saad. Nou dit is net in een, kom ons sê, in een kategorie van mieliesaad. Maar dan kry jy saad wat heel onskuldig lyk, maar het is 'n gamars. En op die regte tyd, as jy daai saadjie, daai woord ontvang het van daai onderwyser wat gesê het, jy's gamars, daai een wat gesê het, jy sal dit nooit maak nie, daai een wat jou seer gemaak het, en jy ontvang daai seer, jy hou daai seer in jou hart. Die krisis is, jy hou nie die seer nie, jy hou die saad. En as jy nie met die seer deel nie, gaan daai saadjie opkom. En hy gaan vermeerder. En jy gaan net meer oorsensitief, jy gaan oorsensitief raak, jy gaan meer seer kry, jy gaan ander seer maak, jou woorde gaan seer maak, en jy gaan vir jou 'n reaksionêre teologie ontwikkel, volgens die woord. Daai saadjie gaan vermenigvuldig. Daar waar jy offens gevat het en nie wil vergewe nie. Hoekom? Want jy het 'n woord in jou. En daai woord het 'n stem gekry. En jy het daai situasie as 'n saad gevat in jou hart. Nou vergewe jy nie daai man nie, maar my boet, my sis, daai saadjie gaan ontkiem. Daai saadjie gaan meer word. Jy gaan gou-gou issues met mense. Jy gaan net mense nie kan vertrou nie. Jy gaan nie noodwendig jou hart kan oop, want dis nou nie een van ons nie, né? Maar
En in krisis is, ek het Heilige Gees nodig om vir my te vra, waar in my verlede het ek 'n saaitjie ontvang, wat nou nog onskuldig daar lê? Maar die dag wanneer jy opstaan vir die Here, die dag wanneer jy nog meer opstaan vir die Here, en oor een van die Jordaan moet trek, gaan daar 'n vrug wees op daai saaitjie wat jy gelos het. Israel, los die saaitjie van murmurering, los die saaitjie van kritiek, hou daai saaitjie, kla oor dit en kla bietjie oor dit en kla so bietjie oor dat. Wees dankbaar, maar kla so bietjie oor dit en kyk meer na die omstandighede en praat die omstandighede, sodat op die dag wanneer jy moet deurbreek en deur die Jordaan trek en die land in besit neem wat God vir julle het, daar 'n vrug is van daai saad en dit sê net, julle het ons uitgebring om te sterf in die woestyn, vuur vir Moses, maak Kaleb en Josua dood, ons gaan terug Egipte toe. Waar kom dit skielik vandaan? Dis 'n vrug van saaitjie op saaitjie op saaitjie op saaitjie en God sê, julle het my nou 10 maal versoek. En is klaar. Ja, die Heer het al die ander kere vergewe. Hoekom nie hierdie keer nie? Op 'n stadium, my broer, my sis, is daar so 'n sekere vrug in jou, wat daardie gemors, daai vuilgoed, die koring, die oes, versmoor. So kom ek kyk na wat ek sê, kom ek kyk na wat ek doen. Want soos wat ek die woord begin glo en hierdie saad kom in my lewe in, eer ek hierdie saad, die onverganklike saad, ek leer ken, ek vat die saad, wanneer jy die woord vanmôre hoor, vat jy die saad, en die misleiding partykeer is, wanneer ek tyd het met die Here, wanneer jy hierdie woord lees, en hy praat nie met jou nie, en jy voel partykeer verveeld, en jy moet nou maar die woord lees, weet jy, plant die saad in jou hart, plant die saad in jou kop, plant die saad, of jy nou 'n emosionele ervaring met dit het, of jy 'n verhoudingservaring met dit beleef, plant die saad. As jy met my, want toe die ou jou seer gemaak het, of die omstandighede sleg was, was dit nie, jy het hierdie verhouding gehad met dit nie, maar die saad het gekom, en hy gaan lê daar. Sit die woord in. Nou maak Holland, die Karoo, die saaitjies hulle lê daar, dit lyk soos niks, dit lyk asof daar niks gebeur, maar laat daar net die reën val, en die landskap net so, pjoe. Sit die woord, wees 'n wyse bouer, wees 'n wyse maagd, bou, en verwag, as jy die reën verwag, as jy die herlewing verwag, as jy God verwag, as jy die Heilige Gees verwag, hy gaan kom om wat te doen. Daar reën gaan kom, en as dit klaar gereën is, is daar niks wat opkom nie. Dis nog steeds hierdie barre land. Of, ewe skielik, waar in die lewe het al hierdie vuilgoed vandaan gekom? Dit reën en die volgende oomblik is dit net vuilgoed. Die Heer het nou net vir jou 'n ding gedoen. Oh, en kyk, hoe kom die duivel? Weet, toe die Heer 'n ding doen, toe is die aanslag van die hel op my. Dalk. Of toe die reën gekom het, het dit wat jy al hierdie jare gespreek het, in negativiteit, of in 'n issue, of in 'n dit, of in 'n dat, het daai saaitjies opgekom. En nou, toe die Here 'n ding doen, in plaas van dat dit wat van God af is net groei, moet ons net sakkel, en ons moet vuilgoed uittrek, en vuilgoed uittrek, en vuilgoed uittrek. Dit was so, dit gaan nooit meer so wees nie, amen. Mag die Here jou help, my broer, my sis, maar aan die einde van die dag, hoe meer jy die saad vat, hoe meer jy die saad vat, hoe meer op die oomblik, wanneer die Heilige Gees praat en sê, doen dit, is die saad daar en daar is 'n vrug. Wanneer die Heilige Gees praat en sê, gee liefde, daar is net 'n vrug. Wanneer die Heilige Gees praat en sê, bid vir dit, bid vir dit, bid vir dit, dan is daar woord in jou, en wat bid jy? Jy bid die woord, jy bid die woord, want hierdie saaitjies het in jou hart gebere. Jy die woord, Maria, het die woord van God oor die Seun Jesus Christus, die Seun van God. Maria het die woord in haar hart, sê die skrif, gebere. Daar was geen manifestasie, maar daar was 'n respek vir die woord. En uit respek vir die woord het Maria, die moeder van Jesus op aarde,
het Maria, die moeder van Jesus, die woord in haar hart gebere. Watter woord bere jy in jou hart vandag? Want volgens daardie woord, daai saad, dit gaan groei in jou, en jy gaan daai saad word, en op jou lewe sal daar 'n vrug wees in ander, en ewe skielik, dit wat jy as woord spreek tot mense, dit wat jy saai in gebed, oor wat gaan gebeur in die land, ek praat nie van 'n prosperity teaching manipulatie ding nie, nie asseblief nie, maar ek praat vanuit 'n respek vir die woord, wat jy in jou hart bere, en nie gauw net opinies oor die woord vorm nie, nie, laat die woord werk, laat die woord werk in jou, vat nie die woord en sit hom vinnig in 'n opinie in jou kop, van hoe jy die theologie en hoe jy die lewe sien nie, bere die woord in jou hart soos 'n kind, waar het net vat in geloof, of het nou sin maak, of het nou emotioneel iets aan jou doen, duik in die woord en eet die woord. Jy kan walk in the counsel of the wicked or the counselor, Holy Spirit. Stand in the way of the sinner or in the one that is called the way, Jesus. Sit in the seat of mockers or sit with Christ seated in heavenly places. Hallo? En die ou, geseend is die man, wat doen? Wat Godse wet oordink, dag en nag, ongelukkig, ouens met issues, jy sal nie glo nie, het gebeur net, dag en nag werk die issue, die verwerping praat met jou, jy gee om 'n stem, jy maak om 'n saaikie om te saai, hierso kry jy verwerping, daar kry jy verwerping, die vrees, en dat daar nie genoeg gaan wees nie, hy word tot 'n stem in jou onderbewussyn, ons moet die saad uitroei, ons moet die saad, terwyl hy saadjie is, wil Heilige Gees met jou praat, dit vir jou identificeer, vergewe die man, wat toe jy 10 jaar oud was, dit gedoen het, en Heilige Gees gaan vir jou wys, daar toe jy 16 was, het dit gebeur, en mense het jou dalk gemaak, of hier het dit gebeur, en allemaal het gesê, wow, nou is jy iemand, nou is jy sukses, en mense het vir jou handeklap gevat, en jy het jou performance as identiteit gevat, jy het jou performance as jou aanvaarding gevat, en Heilige Gees wys het vir jou, en jy sê, en hy sê, ja, ek stap weg van dat my identiteit en my aanvaarding lê, en of mense vir my handeklap, of mense van my praat achteraf, of mense oor my vinger wys, dit gaan nie my identiteit bepaal nie, en jy stap weg van die woord, die saadjie wat jy ontvang het in die tyd. Amen. En so kom jy op 'n dag, dat jy so vol is, hopelik van die woord, dat jou lewe word die saad wat gesaai is in die koninkryk, en God deur jou lewe verwag 'n oes, 30, 60, 100-voudig deur jou lewe, waar God jou plaas by die universiteit, wat God jou plaas in die werk, wat God vir jou plaas in die stad met jou besigheid, waar God jou plaas in die regswese, waar God jou plaas. Ongelukkig of gelukkig, saad het geen impact, tensy hy doodgaan, vrek, tensy hy ontkiem, ontkiem is die mooi woord, is ons met mekaar, so en dis, jy het nie die vermoë om jou lewe te gee nie, my broer, jy gaan 'n slaaf wees van iemand, jy gaan 'n slaaf wees van iemand, en dit is waar jy jou lewe so gee, tot in die dood, ons voorbeeld, Jesus Christus, hy het gekom, en hy het hom geonderwerp, soos 'n slaaf, aan wat ook al die Vader sê, net wat die Vader sê, dit sê hy, net wat die Vader doen, dit doen hy, niks anders nie, ja, hy is net gebind, hy kan nie, hy is nie vry om sy eie ding te doen nie, soos het ons baie keer so 'n mindset, dink dit is nou 'n goeie mindset, vry om sy eie keuses te maak, jy is vry om sy eie keuses te maak, omdat jy mislei is, of jy is volwassen genoeg om te besef, ek wil net doen wat Vader van my hee, wat hy, maar wat het hy vir my, begin hier, Amen.
vat vir jou tyd, beplan. Man, ek beplan om bietjie daar, ons het 'n afspraak met Piet, hier, ons gaan 'n bietjie braai, ons gaan 'n bietjie dit, hier gaan ons bietjie dat, en daar gaan ek en Jesus bietjie tyd hê met die woord. Wanneer laas het jy om so beplan? En ek praat nie van daaglikse routine van tandeborstel en dit en dat en die half uur met die Here nie. Ja, dit is goed, maar wanneer is dit dat daar sekere tye is wat God met jou wil sit? Wat God sekere input vir jou wil gee, waar God wil hê jy moet sekere goed verbaliseer en wanneer julle gesels. Julle gesels oor 'n ding of twee. En die Here het 'n afspraak met jou en julle gesels oor 'n ding of twee en in die gesels weet God, hy gaan deur die Gees jou lei om te praat oor sekere dinge. Ag, weet jy hoeveel keer met 'n sielkundige en 'n psigiater, hoeveel keer kom dit neer op gesels? En wanneer daar gesels word, dat daar 'n herkenning kom by die raai, kom ons sê pasiënt, om sekere goed te sien op 'n sekere manier. Wat sit jy in jou hof? Sodat jy kan nader aan sien sekere goed op 'n sekere manier. En is belangrik dat sekere dinge op 'n sekere manier gesien moet word. Partykeer moet in die hof, partykeer verkieslik vanuit verhouding by sy voete, soos Maria. Soos hier, daar is 'n stem wat praat by die voete van Jesus, daar is 'n stem wat praat in die kombuis, beteken nie dat die een in die kombuis is, het 'n issue met, maar die een in die kombuis hoor die stem van die behoefte, die stem van die uitdaging, die stem van goed, wat moet gebeur, want Jesus moet kos kry, maar is nie nou die prioriteit nie, maar wanneer Jesus sê, ons, wat van kom ons eet, dan gaan jy kombuis toe, maar as die stem, as 'n slaaf, as 'n diensknegt, die stem van die behoefte is, die stem van wat moet gebeur, wat net moet gebeur, en dit word die stem in jou, my broer, my sis, jy kan nie jou lewe as 'n saad gee met 'n koninkryksoes nie, met 'n oes vir die koninkryk, met 'n oes, en oes vir die koninkryk, beteken wat, beteken dit gaan alles oor God, dit begin oor wat ek bou, gaan aan God die eer gee, wat ek bou, wat ek gaan sê, wat ek gaan op die grond neersit met my besigheid, mense gaan die Here die eer gee daarvoor. Of hulle nou gaan dien of nie, hulle gaan die Here die eer gee. Kom, ons gaan met 'n vers. Go for it. Weet julle nie, dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel, jy as 'n saad, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is, nie of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. Ek kan sê, Here, ek dien u, maar dit beteken niks, as dit nie tot 'n aksie oorgaan nie, ja, sê dit, asseblief, moet nie sê, dit is fake, so ek kan het nie sê nie. Here, ek wil u dien, ek gaan u dien, deur die genade, in die naam van Jesus, vergewe vir gister, maar dankie deur die bloed, môre nuwe geleentheid, ek wil u dien, maar, daai saad, is die toppunt van, om 'n diensknegt te wees, te dien, te gehoorsaam, die skrif sê, Jesus was gehoorsaam, en hy het homself neergelê, tot in die dood, jy moet jouself vrek werk, daar is performance, wanneer jy nie voor God, dit is 'n kus, daar is 'n vloek van slavernij, daar is 'n vloek in godsdienstigheid, wanneer ek net onder die wet, maar wanneer ek het sien as 'n voorreg om te dien, omdat ek God lief het, dan weet ek, in die dood van my vlees, in die dood van die eie ek, in die dood van my opinie, in die dood van my seer, waar die party seer nie net moet genees nie, maar party seer moet bely word. Want baie keer is daar seer, omdat ek aanhou bitter wees, aanhou nie vergewe nie. En het veroorsaak net meer en meer besmetting in my siel. Ja, die Here het vir ons baie, my broer, my sis,
Hy wil nie jou red nie, hy wil deur jou lewe een oes vir die koninkryk hê. So om die goeie werke te doen wat God vir jou voorbereid het, is nie so dat jy nie in die moeilikheid is nie, want jy het gedoen wat die Heere van jou gevra het om te doen. Hy het die geloof in jou, dat jou lewe nie daar is soos een midiepit om geëet te word nie. Hallo. Maar betek hier vir die midiepit wat gesaai moet word, so dat daar een oes kan wees op die land, dier jou lewe. Vandaag as jy die gebed het vir Oekraïne, die gebed het vir Gaza, die gebed het vir Israel, die gebed het vir miljoene wat sterf van honger in verskillende lande, nie, kom ons praat nie, die nie emotionele opwekking. Maar ek sê, as jy relevant is, ek relevant is, dan gaan jou gebed een saad wees. En dan sal dit oes wees. Eers in die hemel sal jy dit weet. Maar as dit geloof in die gebed, en dat jy weet, dat jy sien, hierdie gebed wat ek nou bid, is soos een saaikie wat ek plant om daar in Ethiopië, weet jy, en daar gaan 2 milies tronke weer, met milies op, en weet jy, die helfte gaan geëet word, en die helfte gaan weer geplant, had ons 100 milies, en die 100, die helfte, daar had ons 1000. Wat? Want jy het besluit, dis kwaliteit woord wat jy gaan bid, dis kwaliteit onverganklike saad van die woord, wat jy gaan bid, en het gaan een impak hee, wanneer ek bid vir Oekraïne, wanneer ek bid vir Rusland, dit gaan een impak hee. Wanneer jy die woord bid, dit gaan nie leeg terugkeer tot God nie, as jy dan glo die woord is die waarheid, en jy bid het, dan gaan het een impak hee. Ons is nog hier. Nou my broer, die saaikies, jy kan hom gaan weggooi, jy hoef nie, jy kan hom hou, en as jy hom weggooi, ek hoef nie voordeel voel nie, maar sit hom dalk ergens net vir so klein rikkie. Daar is sekere saad, wanneer omstandighede op een sekere manier is, al wat hy gaan doen is, hy gaan ontplof, en hy gaan verder niks beteken nie. Een van die iets kan hom eet. En die saadjie van jou leven kan nou een lekker bak popcorn word, vir die vijand. Een lekker bak popcorn vir die vlees van ander. Een lekker bak popcorn vir jou eie vlees, for the satisfaction of your own flesh. Dis wat jylle kan sien, daar is vir alle popcorn saaikie. Maar daar is ons ander saad, en jy besluit vandag, wat is dit saad, gaan jy hee? Want jy kan praat die woord as saad, en het gaan soos een popcorn wees, en partij keer kan het ontplof in woede, ontplof in, ek het jylle gesê, dit gaan nie werk nie. En jy het op die ouwe, is daar op die moment dalk iets wat jy kan lekker beleef, maar dan is dit die einde van alles. Maak seker, want daar is nie, het lyk my baie onskuldig, die ou saaikie, teenoor een mieliesaad, of een koringsaad, of die mosterdsaaikie, waar die woord baie van praat. En kies die saad van jou vandag. Kies wat die saad jy vandag wil praat. Heilige Gees, net Heilige Gees kan vir jou wys, wat gaan gebeur met die saad. En baie keer noem jy ons dit net gewoon gehoorsaamheid, om sekere woord te eet, maar jy weet nie wat gaan gebeur nie. Want vandag is het nie, jy saai om, en vandag is daar een oes nie. Jy het geloof nodig, jy het langmoedigheid nodig, soos wat die skrif sê, kyk na die landbouwer, kyk na hierin, kyk na daarin, kyk na Job. Wat plant jy, my broer, my sis? Jy plant die woord in jou hart goeie grond. Jy vat, jy word die saaier, maar jy moet ook die grond wees. Hallo, jy moet die grond wees, en jy moet die saaier wees, wat saai, en laaste een, jy moet die saad wees. Maar heel eerste, jy moet die besluit, wat se saad ontvang jy. Jy moet besluit, jy eer hierdie, as die enigste saad, wat jy in jou hart gaan plant. Jy gaan deel met die dorings en die distels en die klipaarde dele van die hart. Jy gaan deel met die goed, jy gaan deel met die oppervlakke gehoor van die woord op die pad, so dat die voels het kan kom vreet, dat jy net een voelbak is. Kom ons sê, ek gaan nie een voelbak wees nie. Ok, so jy kan wees van wat ook al, scavenger of wat ook al sy ding voorbij kom en ja. Nee, jy moet besluit, wat doen jy met jou hart om die saad te ontvang? En dan, tweedens, hoe gaan jy die saaier wees, wat die rechte saad
Incorruptible seed, onverganklike saad, saai tot Bloemfontein, tot die skool, tot die universiteit, tot daar waar jy is, tot jou familie. En dan derdens, hoe gaan jy die saad word? Wanneer jy verstaan hoe om jou lewe neer te lê as saad. Ons is nog hier. Dit alles bepaal. Ek gaan dien. Jy's 'n dienaar. Jy gaan dien tot in die dood, dis wanneer jy die saad is. Jy gaan dien as 'n dienskneg, ja. En as dienskneg gaan jy bid, jy gaan die woord spreek en dit is jy as saaier, gaan jy dien as 'n saaier. Hallo. Maar heel eerste, jy word opgelei hoe om 'n dienskneg te word, deur die woord te ontvang. Laaste keer, daar's hy. Next one. Efesiërs is diensknegte. Wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees met vrees en bewering en opregtheid van julle hart soos aan Christus. Nie met oordiens soos mense behaars nie, maar soos diensknegte van Christus wat die wil van God van harte doen. Diensknegte van Christus, weer eens jou lewe gee. 'n Diensknegt gee sy lewe. 'n Diensknegt gee sy lewe hoe? Weer het hy nie om vrekwerk volgens sy perspektief nie, maar 'n diensknegt het te doen met ek doen iets wat iemand van my verwag. 'n Diensknegt het te doen met iemand is in beheer van my lewe. Dis hoekom die twee gekonnekte is baie keer slaves, slawe. Slawe. Maar daar was slawe onder die vloek van kolonialisme, slawe onder die vloek van rasisme, slawe onder die vloek van baie goed. Maar het gaan oor ek dien, maar ek het nie 'n sê nie. Dis 'n slaaf. Ek dien, maar ek het nie 'n sê nie. Paulus sê vir hulle, jy dien, maar jy het 'n sê, en jou sê is, ek doen dit vir Christus. Ek doen dit omdat ek hom lief het. Ek doen dit omdat ek gebonde is aan hom. Ek doen dit nie vir mense nie. Ek is nie 'n slaaf van mense maak, en hy sê nie, ek het gekom, sodat julle nie meer slawe kan wees. Hierdie mense wat julle so slawe gemaak het, ons gaan julle bevry van hulle. Dit was Petrus se mindset gewees en toe sê Jesus vir hom, wyk agter my Satan. Jesus het gekom vir 'n koninkryk wat in harte gevestig moet word. In harte gevestig moet word. En as daai slaaf wat op daai stadium 'n slaaf is en wat ook al daai meester vir hom sê, bring die kos, doen nie dat, vee uit, maak dat. En hy moet net sê ja. As daai slaaf sê ja vir Jesus is, word sy lewe die saad. Word jou lewe die saad. Die sleutel is, 'n slaaf vir Christus, maar jy gaan 'n slaaf wees vir die een wie jy gehoorsaam. Jy voel verwerp, jy sal 'n slaaf wees van jou verwerping. En almal moet die hele tyd jou bemoedig, niemand mag negatief oor jou praat nie, niemand mag iets sleg van jou sê nie. As mense nie gaan dankie sê nie, gaan jy ophou dien. Want jy is 'n slaaf van jou verwerping. Maar as jy 'n slaaf is van Christus, en iemand sê nie vir jou dankie nie, en iemand vra jou om iets te doen op 'n vieslike manier, en jy het 'n geleentheid om dan te kies, om te sê, ek gaan dit vir Jesus doen. Dan vanuit die situasie wat iemand met jou vieslik gepraat het, en net gesê het, shut up en gaan doen het. En jy sê, ek kies om dit vir Jesus te doen. Net in hy oomblik, my boet, my sis, en wat jy gaan doen in die volgende half uur, het jy gegroei in volwassenheid, jy het gegroei na meer van Jesus, minder van jouself. Wow! Dankie Here vir die geleentheid. Dat ek het vir u kon doen, toe die ou soos hy met my gepraat het. Ons is hier. Ons is nog hier. Asseblief, my broer, my sis. Next one. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Om te dien. As a servant, om te dien. So wees 'n slaaf van Jesus, want jy gaan 'n slaaf wees van iemand. Jy gaan 'n slaaf wees van jou eie opinie, slaaf wees van jou vlees, slaaf van jou misleiding, 'n slaaf wees van jou omstandighede, 'n slaaf wees van die krisisse en wat jy moet doen, 'n slaaf wees van jou begeerte tot sukses. But you're going to be a slave if you like it or not.
Maar jy het 'n voorreg om 'n slaaf te wees van Christus. Jy het 'n voorreg om onder die gesag van die koning van die heelal te staan. Jy het 'n voorreg om te staan onder die een wat homself gegee het en 'n slaaf geword het tot die oordeel van jou sonde en my sonde. 'N slaaf geword het, deurdat hy homself onder die beheer sit van, wat moet gebeur, as die mensdom een groot gemors maak van as? Ek word 'n slaaf, dat selfs as ek die beker moet drink, nie my wil nie, nie my wil nie, u wil, ek is 'n slaaf van u wil, ek is onder die beheer van u wil, ek gaan nie 'n sê nie, I don't have a say in this, I will be a slave, to the desire of your heart, Father. That's the beauty of Gethsemane. En vanuit sy lewe wat hy neergelê het, his inheritance, the nations of the earth, biljoene mense, toe hy daai saad neergelê het, in Gethsemane, daai saad geplant het in Gethsemane, met sy keuse. Hy het gesterf, die saad, en hy het opgestaan uit die dode. En daar is 'n ewige, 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 ontsaglike, excellent inheritance vir die seun van God. Dis die nasies. Oh man, there's some excellence in hierdie proses. As ek dit kan reg verstaan. Oh man, saai jou lewe as saad. Jy moet op daai punt kan kom. Ek het gekom om gedien te word. Nee. Maar dit is ook waar, ek bedoel, allemaal, net alleenlik die wat om dien, gaan hemel toe. Hallo, so dit gaan oor, maar hy sê, dit is my gesindheid, dit is hoe ek geleef het, dit is hoekom ek gekom het, as die lam van God, as die leeu van Juda, ja, dat allemaal voor hom buig, elke knie sal buig, elke tong sal bely, of het nou hier is, of na het, jylle, of ek en jy gesterf het. Elke tong sal bely, maar as die lam, het hy gekom om sy lewe te gee. En dis val van Markus Prado. Ok, daar gaat ons. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek hulle ook in die wêreld gestuur. Oeps. Ongelukkig het Jesus vir my en jou gebid. In Johannes 17. Dis nou heilige sarkasme. Hy het vir ons gebid. En hy sê, ek bid nie net vir hierdie, my disciples hier nie, maar ek bid ook vir die wat in u sal glo in die toekoms, ek en jy. En soos wat u my gestuur het, as saad, onverganklike saad, die lewende woord, lewende saad, so het ek ook hulle gestuur. My broer, my sis, verstaan jy wie het jou gestuur? Verstaan jy wie het jou gestuur? En dan beteken het, ek aanvaar dit, dat ek moet saad wees, ek aanvaar die saad wat van hom afkom, want ek het respect vir die saaier. Kom ons sê, ek het respect vir die saaier. En jy besluit, jy het respect vir wat mense vir jou sê en hulle opinie oor jou, en dit is die saaier in jou lewe. Of omdat jy respect het vir die lewende God, daarom ontvang jy hierdie saad, daarom het jy tyd, daarom staan jy en is jy bereid om jouself te positioneer as goeie grond, want jy het respect vir hierdie saaier wat in jou lewe as die goeie grond wil saai. Omdat ek respect het vir daardie saaier. Of ek positioneer my lewe vir wat ook al die wêreld hier my gooi, wat ook al krisis kom, wat ook al om my gebeur, en ek laat toe dat al daai goed in my gesaai word. Amen. Dan kom groot werk om al die veel goed uit te haal. Nee. En haal jy dit nie uit nie. My broer, my sis, daai gemors skiet saad in jou eie lewe. Hy gaan opkom in jou kinders, in jou kleinkinders, en al. Hulle gaan opkom. Of jy saai die regte saad. En jy sien in generaties vanuit jou gebed, dit is saad vir jou kleinkind, dit is saad vir jou agterkleinkind, dit is saad vir jou kind. Dit saad vir jou pa, jou opa, wat jy saai, jou boet, jou sis. Doen het. Amen. Daar sê, ons gaan.
Want jy is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike deur die lewende woord, deur die lewende, almal sê die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. So wat die onverganklike saad wat in jou is, dit wil sê daar gaan 'n oes wees. Daar sal 'n oes wees, my broer, my sis. Is ons met mekaar? Is ons met mekaar? Hallo, onverganklike saad. Dit praat van 'n kwaliteit saad. Dis 'n kwaliteit saad hierdie. Maar is lewend. Die lewende woord. Maar as ek en jy dit sien as die dooie woord, ek wil jy hoor die woord, maar jy besluit, dit gaan nie lewe wees nie. Jy hoor die woord, maar om het emotioneel dit nie met jou praat nie, soos wat jy hier sit, want jou kop is by verskillende goed, in plaas dat jy hier so sit en jouself oefen, om te fokus op die woord, so dat wat? So dat in die week, wanneer jy die woord lees, jy selfs op 'n Sondag geoefen het, om te fokus op die woord, as jy die woord oopmaak, dan bring jy jou kop om te fokus daar en om net op die woord te fokus. Hallo, hoekom? Want jy het respek vir die saaier. Kom ons sê, ek het respek vir die saaier. Jy moet hom neerskryf ergens in jou phone of jou notebook of jou wat ook al. Ek het respek vir die saaier. Amen. Jy mag dit so vir jou wees. Mag dit so vir jou wees, my broer. My sis, onverganklike deur die lewende woord. As jy besluit, die woord is lewend. Of jy hom lewend beleef, of jy hom lewend beleef of nie. Bid oor 'n saak, een keer, meer as een keer al, gebeur. En die persoon kom en hy sê nie, ek kry nie antwoord by die Here nie. Hy moet weet, moet ek dit doen of moet ek dat doen? Kry nie antwoord nie. En hy lag en hy sê, nie al wat ek gekry het is, zakke bom bom, die seun van Zovio, die seun van Zaga, die seun van Dur, die seun van Bom. Dis al skryf wat hy gekry het. Hy kan nie by die Here hoor nie sê. Ek is frustreerd. Ek sê, het jy vir die Here gevra, wat wil hy vir jou sê? En op die ouwe, toe ons nou net een bykie stil sit, wat wil die Here sê? Daar's gebede deur generaties. Daar's beloftes deur generaties. Jy eer nie jou ouers nie. Op die ouwe, voor het oor 'n uur bediening oor hierdie versiekie. Van jy eer nie jou ouers nie, alleenlik as jy jou vader en moeder eer, sal jy die land beerf wat God vir jou gee. Hy gaan jou nie, jy vra waar moet ek deur watter Jordaan gaan om in Kanaan in te gaan. Daar is geen Kanaan om in te gaan nie, want God laat hom nie bespot nie, want daar is nie een cheap way, daar is nie een fast food drive-through na Kanaan nie. Hallo? Maar God, sy woord, moet ek met respek hanteer. So wat sê die Heer, hy wil jou stop en frustreerd maak en sê, want Heer, wat nou? Heer jou voorgeslaan, Heer, vergeef my dat ek my pa en my ma nie geëer het nie. Heer, vergeef my vir innerwels, het breek het in Jesus dan waar gesê het, ek sal nooit so wees nie, of ek sal nooit dit, nou, ek sal nooit so sikkel nie. Heer, vergeef my waar ek gevrees het, omdat ek gesien het hoe opa en oma gesuffer het, hulle het gebad, hulle het gevas, maar daar was nie deurbrake nie. Vergewe my waar ek vrees toegelaat het vandaar, die stem van vrees, en dat as 'n saad in my gelos het, in plaas daarvan, om te sê, Here, dankie vir daai gebede, ek vat het as 'n erflating, that is part of my inheritance, that faith, that put out of faith, that prayer, to become, to have a fruit in my life, through what? Through honor. En kom ons deel met die vrees, kom ons deel met die judgments, kom ons deel met die oordele, kom ons deel met die innerwels van generaties. En kom ons glo, dat as ek saam met God stap, daar sal 'n inheritance wees vir my kind en my kleinkind. Kom ons glo, ek bid nie net vir my deurbraak nie. Ek bid vir my kinders en my kleinkinders. En dit wat God vir hulle wil gee, want dat is 'n groter legacy as die 10 miljoen rand. Wat die grootste kus in 'n lewe kan wees, geldgierigheid, wat kan ontstaan. Yes, as dit 10 miljoen rand is, great, in die seën van die Here, onder die gesag van die Here. Amen, is ons nog hier. Ek haas my, hier gaat ons. As saai het uitgaan om sy saad te saai, toe hy saai val het deel langs die pad, en is vertrap in die voors van die hemel, het opgeëet, en wat in die goeie grond val, dit is vers 5 en vers 15, dit is die wat nadat hulle gehoor het,
die woord in 'n edele en goeie hart hou en met volharding vrug dra. In 'n edele en 'n goeie hart. In 'n hart wat respek het vir die woord. In 'n hart wat met integriteit loop rondom die woord. In 'n hart wat net nie net warre, want jy het dit al 15 keer dieselfde ding gehoor. Weet jy, as jy so 15 keer dieselfde ding hoor, ek weet nie van julle nie, maar in my lewe, dan voel ou, jy raak bietjie bored. Dit is bietjie nader aan vervelig, want daar is nie iets vars, daar is nie iets niets nie. Maar as ek nie die woord invat, kan God nie daai varsheid vir my laat voortkom nie. Dis dalk bietjie boring, as jy dieselfde mieliesaadjie, hoeveel mieliesaadjies plant die boer? Hoeveel duisend? En in die ou dae, hoeveel het ons daai, ook daai Hollandse beeld van die ou, met die klompe wat hulle ons altyd gebruik, wat so die saad saai, nee. Hallo, hoe ontsaglik uniek en vars en opgewonde en diverse is daai aksie om elke dag so te maak. Hoe bored gaan jy raak, maar jy moet jou fokus behou, want jy gaan soos 'n clown lyk, wanneer daai goed opkom en jy soos 'n mampara daar gesaai. En nou van hierdie, ek is nou bietjie bored, nou maak ek so, of nou doen ek dit, of nou, jy weet, daar moet daarom iets niets wees, daarom een new revelation noem ek dit. As jy die integriteit het, om te verstaan, ek hanteer het met respect, en al voel het vir my, daar is geen impak wat hierdie saad nou het nie. Jy saai in getrouheid, gegoeie en getrouwe dienskneg, you will see the multiplication. Want die kwaliteit lê in die saad. Wat in jou kwaliteit moet wees, is gehoorsaamheid. Omdat jy respek het, en omdat jy 'n edele hart het, omdat jy 'n hart het, that understand royalty, that understand authority, that understand the beauty of authority, not the fear of authority like Satan, that must leave, but the beauty of authority, that in authority you are safe. Die kind is voel veilig buite die in die autoriteit van die teenwoordigheid van iemand wat word genoem pa en ma. En pa en ma het die finale autoriteit en hy hardloop in daardie autoriteit in en hy is veilig. Authority where I know I am safe, or authority where I know I need to flee. Die ene is Satan, die ene is die kind van God. Mag die Here ons help. Amen. Goeie hart, hou hom daar. Next one, ons gaan amper vir 'n landing. Laaste een. Nog twee. Sodat jy waardig voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag. Almal sê alles. Te behaag en jy in elke goeie werk vrug mag dra en in die kennis van God mag groei. In elke goeie werk vrug, daar moet 'n vrug wees. Dit praat van 'n oes elke keer. My moet my sit so in jou werke, in wat jy sê. En wat jy sê, maar dit begin eers met wat jy vat. Dit wat jy toelaat, hierdie gaan die stem wees. Nie omstandighede, nie die seer, nie sukses, nie die opportunity gaan die stem wees nie. Hierdie gaan die stem wees in my lewe. Ek vat die saad, ek spreek die saad, ek glo die saad, ek begin doen die saad, gehoorsaam aan die saad, ek begin leef die saad en ek word die saad. Julle het daai 5 neergeskryf, glo ek, in Jesus naam. Wat beteken dit? As jy die saad word, wat jy doen, die goeie werke wat God vir jou voorberei om te doen, wat jy doen, daar gaan 'n vrug wees. Mag dit so wees, dat julle met respect, dat julle dit sien as 'n voorreg, waardiglik, 'n voorreg voor die Here wat jy het, om te wandel. In jou wandel is daar gehoorsaamheid, om God te behaag. En elke ding wat jy doen, is daar 'n vrug. En hierdie vrug, tot sy eer. Hierdie vrug, tot sy eer. Hierdie vrug, tot sy eer. Amen. Daar gaat ons. Johannes 8. Jesus antwoord hulle, voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n dienskneg, aan 'n vertaling slaaf, Engels, slaves, van die sonde is. En die dienskneg bly nie vir altyd in die huis nie. Die seun bly vir altyd. Die seun bly vir altyd. So my broer, my sis, mag ek en jy weet, hoe om 'n slaaf as 'n seun te wees.
Slave and sonship. Slave and sonship. Because as a son he served. As a son he served. Kom ons sê, as a son he served. Dis wat Jesus gekom doen het op aarde. Alles wat hy sê en doen, tot in die dood. As a son he came to serve. En as jy weet hoe om as a son of God, as a child of God, to serve in the context of relationship, you will see a fruit for his glory. Jy sal sien, a vrug vir jou kinders, jou kleinkinders, vir daar waar jy impak het in jou land, daar waar jy impak het in jou stad. Die dienskneg bly nie vir altyd in die huis nie, die seun bly vir altyd. Hoe kan jy altyd, jy gaan actually doodgaan, weet jy? Die dienskneg, sê saaikies is soos die popcorn in jou hand. Almal sê, moet nie spoeg nie, sê net. Alright, almal het dit nie gesê nie. 1, 2, 3. Okay. Dit is wat, hoe jy gesaai word. Dit is wat jy saai. Dit is wat jy heel mondelik saai morgen? Nee. Mag dit nie wees wat jy praat? Hallo? Mag die nie in jou leven gesaai word en mag jy nie word? In Bloemfontein nie. Hallo, dit is jou saaikie wat net pop, en is verby. Wat pop, en is net verby. Jy is een pop, en is verby. Maar my boet, my sis, daai seun wat vir ewig bly, Jesus wat vir ewig bly, toe hy sy lewe gee. Want jy saam met Christus, saam met die saad, is jy gekruisig. Saam met die saad, het jy gesterf, saam met Christus, jy as een saad, dit wat Robbie's is, het saam met Christus gesterf, die saad is saam begrawe in die dood, en saam met die saad is jy opgewek, hallo, en kom die Vader, en kom Jesus en sê, soos wat die Vader my gestuur het, stuur ek julle as saad, om jou leven te gee, in die dorp om jou leven te gee, door daardie werk om jou leven te gee, in hierdie nasie, begin so net met gebed, vir ander mense, vanmiddag. Amen. Dienskneg, wat jy doen, dit sal verbrand word, die skrif sê, die ou wat gebouw het, die ou wat om vrek gewerk het, maar hy het nie met goud gebouw nie, hy het om vrek gewerk, hy gaan hemel toe, soos die vier een gereed, maar wat hy gebouw het, word verbrand. En die ander een, wat met edel gesteend is, wat met goud, die goud van die woord gebouw het, dit wat hy gebouw het, gaan vir ewig staan, want die woord gaan vir ewig staan. Amen. En jy gaan die ewige impak sien, van wat jy gebid het, ewige, wat jy gebouw het, gaan vir ewig staan. Jou huis, daar gaat jy saam met die huis, helemaal toe. Dit wat jy in kwaliteit gebid het, dit wat jy in kwaliteit gespreek het, daar wat jy in kwaliteit gedien het, jy gaan die mense in die hemel sien. Jy gaan weet, jy het een aandeel saam met God gehad in haar ouse lewe. Dit gaan ewigheids, jy gaan een ewigheidsware, een ewigheidsvervulling hee, met soveel mense wat jy gaan sien, nie dat jy die eer, jy gaan onmiddellik net een begeerte hee, en het is om God alleen die eer te gee. Maar hy voorrecht, dat jy na die mens kan kyk, en jy gaan vir God hierdie passievolle eer gee vir die mens, en dat jy saam met God iets kon beleef op aarde, in die persoonse lewe. My broer, my sis, dit is deel van die ewigheidswaarde, van wat jy gebouw het. Ons is hier, die antitrea, wat in die kinders, vir 30, 40 jaar, gebeleid het met kinderkerk, vir 40 jaar in kinderbediening gewees. Ons is nou hoeveel geword? 86. Daar sê. September, daar sê. Goed. Wat sê ek? Daar gaan een ewigheidswaarde vervulling wees in die hemel. Wanneer hy, mense wat sy nie herken, want ander nou anders te bietjie lyk, sê, Tannie, toe ek 4 jaar oud was, toe ek 6 jaar oud was in die kinderkerk, toe ek 7 jaar oud was in die skool, toe dit wat met ewigheidswaarde gebouw is in die kinders. Bou een lewe met ewigheidswaarde. Amen. Daar sê, laaste een. As iemand spreek, laat het wees soos die woorde van God, jou. As iemand dien, laat het wees soos uit die kracht wat God verleen, so dat wat? So dat God in alles verheerlik kan word, deur Christus Jesus aan wie die heerlikheid kracht toekom tot in alle ewigheid. So my broer, my sis, jy kan spreek, ek kan spreek, ons kan baie dinge spreek. Daar is baie ouens wat baie dinge kan sê, maar is dit die woorde van God? Is dit die woorde van God?
toe daai ou in die army, toe hulle my nou sleg sê, oordentlik sleg sê, en wil opvoeter, en die ene ou ruk my so 'n bietjie rond, en hulle sê, ek bring al die demone hier so in die bangle in, om dit, en op een stadium sê ek vir hom, nee, dis nie ek vir die demone inbring, dis julle wat dit doen. Maar die ou gryp my, en ek sê, die eerste respons was, Here, in my hart, Here. En die Here sê vir my, ek het nie vir jou gesê om dit te sê nie. Maar dit was nie so dat die ou my opvoeder nie, maar die Here sê net, ek het nie vir jou gesê om te praat nie. Ek sê, doe het stil. En hulle gaan aan, en die ou vloek my van die kant af, en hulle dit. En toe op een stadium is so 10, 15 ouens, want van die pelle het hulle harte vir die Here gegee, en toe is vriendskappe verbreek, en van die ouens, en as chaos, en die ouens twis in die bungalow, en dis toe nou in die chef bungalow, en klom goed is toe nou gebreek, tussen ouens, en op een stadium toe begin hulle Godspot, en hulle vloek hulle die Here, en op een stadium, toe sê die Heilige Gees, praat, en, hallo, my broer, my sis, ek en jy moet leer, elke dag, wanneer om te praat, wanneer om stil te bly, soos Heilige Gees sê, en op die oomblik sê, weet julle, julle gaan allemaal brand in die hel, what a lot of fools, ek kan nie geloof wat ek sê nie, ek sê, julle gaan allemaal brand in die hel, geklik, stupid, weet julle hoekom, want God wil julle nie soen doen nie, God het julle lief, julle is kostbaar vir hom, maar julle besluit, julle wil om eerder vloek, julle besluit, julle wil om eerder een bespotting maak, en julle stap reg uit die hel toe. What a lot of fools. As het is dat julle moes gaan, nie, jy voel nie, maar die feit dat God vir julle so lief het, julle eindelijk so kostbaar is, maar julle moet, maar ek sê toe net eers, julle is een klomp fools wat julle self hel toe vat, maar ons sit daar en kyk en jy hoor omtrent die spel te val, dit was net silent en volgende oomblik, en toe na die silence, toe sê die Here eers, maar jy is kostbaar, God is lief vir jy. En die 15 minute gekataza, gryp my, vloek my, en dit, word drie ure, van vraag oor God, van hulle atheiste, en klomp, en freaky lifestyles en als, en dan gaan hier so 12 uur, 1 uur huis toe, 4 uur is dit, bungalow toe, 4 uur is dit inspectie, so, ja, en die volgende hand, ek is nou vrek moog, hulle sê nie, die bungalow roep my weer, my bijnaam was dominee, so, hulle roep vir dominee weer, ek sê, ja, daar is die manier nie, ek is vrek, en die ene sê, hey, ek sal help, daar is iets groots wat gebeur, ek sal help met jou bed terugmaak, en die boetse, en dit en dat, gaan, hier soos die ou wat my gegryp het, so en gerik het, hy sê, dominee, daar is een kamer, hier soos 13 wat hulle harte vir die Here wil gee, ek gaan hulle 1-1 instuur, en laaste kom ek in, wat ek ook my hart vir die Here wil gee, hy reel so met die hele revival, hallo, en jylle geel harte vir die Here, en word radikaal vir God, maar wat, ek het baie ander kere die fout lelik gemaakt, my broer, my sis, moenie, dink nie, maar die oomblik, toe ek begin my wip, oor wat hulle van my sê, en ek begin iets sê, en die ou gryp my, ek kon aangehou het, en ek kon, hy is toe gegaan het en gesê, die vervolging van ons as christene, dit was nie die vervolging van ons as christen, dit was ek wat stupid was, en my mond opgemaak het, en gepraat het, toe die Here nie gesê het, ek moet praat nie. As iemand spreek, laat het wees, soos die woorde van God, as iemand dien, dan hy praat weer eens, die dienaarskap, onthou, die slaafskap, die dienaar is the one that is a slave. Moet nie sê, jy het gedien, as jy nie weet, jy het gedoen vanuit die kracht van God, onder sy beheer, waar jy nie een sê gehad het nie, en waar jy net gesê het, en net gedoen het, wat hy gesê het, jy moet sê en doen. Because that's your honor, that's your privilege, in how to lay down your life, for an eternal harvest. Here, kom en doen dit wat u wil doen, Here. Vader, ek bid vir elke man, elke vrou in hierdie plek, dat hulle sal ontvang,
in hulle harte. U woord, dat ons liefde vir u woord as saad sal hê. Dat ons respek sal hê vir u woord, om toe te laat dat u woord in goeie grond val. Ja, dat ons die klippe van onvergewensgesindheid, harde harte en al die ander goedjies en oppervlakkige, maar net hoor van die woord. Ag Here, dat ons die ander saad van gemors, saad van verwerping toelaat, dat dit soos dorings en distels die kwaliteit saad verswelg en versmoor in ons lewens. Ons wil vanmôre daarmee deel, Here, en ek bid vir elke man en vrou om dit by u te hoor, Heilige Gees, waar is daar sulke saadjies om uit te haal? Maar Here, dan wil ons ook onsself aanmeld om te sê ons wil saaiers word. Om u kwaliteit onverganglike saad van die woord te saai tot Bloemfontein, te saai tot die land, te saai tot ons familie en daar waar ons betrokke is, Here. Met geloof, met geloof, met geloof vir 100-voudige oes in hierdie nasie, 100-voudige oes in elke nasie daar waar u wil werk, Vader. Rig u kerk op om in so onselfsugtige lewenstyl te kom, Here. Vergewe elkeen van ons, Here, waar ons baie keer te veel gefokus was op onsself. Maar Here, dan bring ons op daardie punt dat ons hele lewe 'n saad sal wees. 'N kwaliteit saad sal wees vir 'n oes vir u koninkryk. Ons vra dit in Jesus naam. Ons vra dit in Jesus naam, Here, dat u deur die Gees kom en dit 'n realiteit vir elkeen van ons maak. Ons vra dit in Jesus naam en almal sê Amen. Kom ons gee die Here die eer. Amen. Here is groot, Here is goed, man. Halleluja.